Visioene van Siener van Rensburg, 1916 tot 1926, soos opgeteken deur sy dogter Anna Badenhorst. Deel 10. Anna Badenhorst, dogter van Nicolaas Siener van Rensburg, het sy visioene neergeskryf van 15 Augustus 1916 tot 26 Januarie 1926. Die visioene word hier weergegee, presies soos neergeskryf, sonder wysiging. Geen verklaring vir die visioene is saam met die skrif gegee nie. 6 Januarie 1923. In die Unie is draad en eenkant 'n ou damwal. En tussen die damwal en draad is 'n sloot. Die sloot word 'n put. Die put 'n tonnel. En uit die tonnel kom 2 10-jarige seuns. 5 Februarie 1923. In Europa lê hoope wit mielies en tussen die mielies lê afgeslagte beesvelle. 13 Januarie 1923 staan velkuipe en tussen die lê afgeslagte wildvelle. 1 April 1923. In Europa staan 5 potte op die vuur. Die mielies staan vol in die sate. Aan die ander kant van die mielies is die grond omgeploeg. 16 April 1923. Waans met rooi skimmelosse trek oos. 23 April 1923. In Europa staan baie mielies en rook slaan tussen hulle uit. Aan noord van mielies is kafferkoring. Mielies belang aan België en Franse. Kafferkoring, swart troepe. Die koring slaan roke om en om uit. 24 April 1923. In die Unie kom geel papier uit en daar is geskrywe skrif op en dit raak weg. My skrif. Toe lê 'n groot wit laken op die grond en die grond is omgespit. Ek spit toe grond en gooi op een hoek van die laken, ons vrede. Toe lê fyn draad, hoë wal en daar lê gedroogde perske op. Toe kom 'n sif uit en skep die perske op en toe is hulle afgeskil. Die koring is afgesny en die gerwe lê op die grond en die are lyk of hulle swaar is. Ek gaan langs aan 'n tank en skoon koring val langs my af. Ek gaan by 'n deur in en daar is 'n meel, maar dit is skoon koring wat uitval. 25 Mei 1923. Ver in die oos kom Kaffers in gesig, maar is ongewapen. Iets lewe in my baadjie sak. Ek steek my hand daarin en keer die sak om en daar kom springkane uit en spring op die grond. En toe hulle op die grond kom, lewe die springkane na noord. Dit is 'n nasie wat klaar maak vir oorlog. 10 Junie 1923. Ek gaan na Europa, oor berge. Ek kom by 'n plek en daar lê nuwe Mausers gewere onder planke. 'n Entjie verder en daar in een hoek lê 2 mense met 'n laken oor hulle en grond kom ook oor hulle. Verder en daar kom 'n oorlosie, maar met strepe en tussen die strepe kom die vuurkleur met strepe uit. 15 Junie 1923. In Europa lê baie steenkool in 'n groot sinkhuis en alles raak weg. Dis die Franse in Ryngebied. Ek kom om 'n mooi huis, maar die pleistering val af. En naderhand is die huis sommer 'n lelik en plat affære. 21 Junie 1923. In Europa is 2 klompe beeste, 1 klomp deurmekaar. Engeland. Ander klomp is witrig beeste tussenin. Aan die ooste kom 'n roer uit met sy bek reg na ons. 24 Junie 1923. Mofskape oeye met lammers staan in hoë gras by ons. Ander skape trek na noord, sy bokke ook agterna. 26 Junie 1923. Aan die noorde kant is waans besig
om in te span met swart osse. Osse kyk reguit hierheen. Nog ander met rooi osse en blou voorosse. Gevaar. Die weer is bewolk. Aan die ooste is 'n dik bank. Die son kom agter die bank uit en skyn helder, maar sit al hoog. 1 Julie 1923. In Europa lê 'n groot hoop strooi om mekaar. Langsaan lê mielieblare op mekaar en is aan die brand. Aan die wes is 'n miswerf en die sprinkane sit aan mekaar op die mis. By ons is dit toe ook net een sprinkane, maar die aarde word nie rooi nie. 10 Julie 1923. Aan die weste kom 'n skottel heuning uit en 'n mes sny stukke af. Ek sit langs aan 'n tafel en eet van die heuning wat in my bord lê. 12 Julie 1923. Kom in die weste 'n groot hoop mieliestronke uit en dis een vuur. Toe staan daar 'n nuwe grasdakhuis en ek is daarin. Toe kom heuningkoeke uit wat 'n mes stukkend sny. Heuning staan op die tafel. 20 Julie 1923. Ver in Europa kom 'n bal uit. Hy gaan aan een kant oop en daar is nuwe bruin kleure in. 22 Julie 1923. Aan die noorde kom 'n groot os uit met skillerplekke aan hom en kyk hierheen. Die aarde word in Europa swart. Die aarde kry hier by ons 'n gesig soos 'n ou brand. 25 Julie 1923. Hier kom 'n onbekende papier uit, soos 'n koevert, en hy gaan oop, en daar kom 'n papier met letters op uit. Toe lê nuwe gesnyde oorleer op mekaar, wat die vleiskant kort uitgewerk is. Die Duitsers se vrouens se klere is hier blou. 5 Augustus 1923. Staan 'n tafel en daar lê swart goed op. Die aarde kry 'n gesig als van 'n getrapte kamp. 6 Augustus 1923. Aan die ooste is 'n huis en daar word een met geweld by die deur uitgestoot. Toe gaan 'n klomp mans en vroue agter mekaar na oos. Geel waans met perde trek na wes. Die koring lê in die vloer aangelê. Die kleur van strooi is als gestikte strooi. 'n Vlag waai aan 'n paal, maar soos 'n papier, koerant. 12 Augustus 1923. In Europa trek deur mekaar beeste in mieliestronke, Engelse beeste. Toe sit 'n vrou op 'n stoel op mielieblare. Dit raak aan die brand en raak weg. Dit kom weer in gesig. Toe sit die vrou hoog op die blare. Die Franse in Ryngebied. Waans trek na die noorde in Europa met baie osse, net of hulle vlug. Swart osse, sleg vir die waans. 'n Klein kaffertjie hardloop en spring in 'n put. Toe kom in die suide bome en klippe in gesig en vuur vlam kom uit die klippe. 15 Augustus 1923. Die aarde is pikswart. In Europa kom 3 skimmelbeeste uit. Daar is nog witpensbees en sy een hoorn, linkerhoorn, is stomp. Later kom daar 'n witpensbees uit wat na die ooste kyk. In die ooste kom 'n rooie uit en hy kyk wes. Toe is daar 'n dorp en uit die dorp vlug mense bosse in. Ek gaan in Europa om 'n groot huis en kom in die volgende huis. In 'n kamer lê osrieme. Dit wys die mense maak klaar vir oorlog. 25 Augustus 1923. Kom vletjies riet uit wat lewe en trek na die suide. En toe is dit springbokke wat vlug. 'n Groot sekel draai op 'n spil na suide. Daar kom vroumense uit wat swart aangetrek is en hulle het wit kant om hulle nek. Ek gaan skielik in Europa in 'n groot huis by die kombuisdeur in. Toe ek by die middeldeur kom,
word dit ligter. Toe ek by die voordeur kom, is dit 'n glasdeur en hy gaan oop. Toe is dit helder lig. Die huis is in ons pad. As hy weg is uit ons pad, sal dit vir ons lig wees. 31 Augustus 1923 staan baie waans en tente soos mense wat vlug. 3 Oktober 1923 waans trek van oos na wes by my verby in die Unie. 22 Oktober 1923 in Europa kom 'n boiler uit en die vuur bars by die deksel uit. 'n Vrou staan en kyk na die noord. Haar kleed was wit, hy sak af en toe is sy swart aangetrek. Sy draai om en gaan sit. Toe is sy heeltemal swart aangetrek. Aan die weste staan 'n doringboom. Aan weste is hy half afgekap. Hy sak om en ek is toe by met my builtjie en kap hom af. Toe word my hoed nuut, die val van Jan Smuts se regering. 1 November 1923 in Europa lê 'n swart vark en 'n mes krap hom skoon af. 10 November 1923 kom 'n skimbord uit vol gemaalde vleis, die val van Europa se regering. Tronkpotjie staan met papbrandsel en mes krap dit uit. Toe is die potjie mooi blink skoon, swaar wat ons onder Smuts gehad het. Einde van deel 10. Ondersteun asseblief hierdie kanaal deur u vriende hiervan te laat weet. Hierdie kanaal kan slegs bestaan met julle ondersteuning.